Goeiemôre en welkom aan elkeen wat vanoggend ingeskakel het. Mag die Here ons vanoggend in hierdie erediens seën. Die kollektes is vir ons gemeente se emeritaatsversorgingsfonds en vir barmhartigheid. Volgens ons jaarprogram is daar vandag geen katekisasie nie. Die Bybelstudie wat beplan was vir komende Woensdag is ook afgestel. Verdere inligting oor al die lief en leed in ons gemeente is in ons nuusbrief, die ons kandelaar beskikbaar. U kan 'n elektroniese kopie per e-pos ontvang deur met Suster Janette Plooi, ons administratiewe beampte, te skakel. Direk na die diens vanoggend sal daar 'n kort video-insetsel wees met Isabella van der Walt wat geleentheid kry om vir ons 'n lied te sing. Kom ons nader nou tot die Here in hierdie erediens. Laat wat ons sê en wat ons dink vir U aanneemlik wees, o Here, ons rots en ons verlosser. Amen. Geliefde gemeente, genade vir julle en vrede van God ons Vader deur ons Here Jesus Christus in die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Ons sing nou van ons verlange om die Here te ontmoet, Psalm 42, die 1ste, 3de en 5de vers. Saam met die kerk van alle eeue, bely ons nou wat ons van God glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde.
en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat al die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister vanoggend na die wet van die Here uit Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Die wet van die Here, broers en susters, bring ons altyd weer by die kruis van Christus. Ons sing ook nou daarvan, lied 220 vers 1 en 2, met ons harte sing ons Here, van u liefde meer en meer, aan die kruis het u ons sondes, als gedra, met geen verweer. Vers 1 en 2. Thank you.
Ons skriflesing vir oggend is weer soos verlede Sondag uit Matteus 13 vanaf vers 44. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n skat wat in 'n saailand onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe. En omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daar die land. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n handelaar wat op soek is na goeie parels. As hy 'n baie waardevolle parel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop die parel. Verder gaan dit met die koninkryk van die hemel soos met 'n treknet wat in die see gegooi word en allerhande soorte vis vang. As dit vol geword het, sleep hulle dit op die strand uit en gaan sit om die goeie vis in mandjies bymekaar te maak, maar die onbruikbares gooi hulle weg. So sal dit by die volëinding van die wêreld wees. Die engele sal uitgaan en die slegtes skei van die goeies en hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Verstaan julle al hierdie dinge? Ja, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, so is elke skrifgeleerde wat 'n leerling word in die koninkryk van die hemel, soos 'n huiseienaar wat uit sy voorraad nuwe en ou dinge tevoorskyn bring. Ons fokus vanoggend op die tweede van hierdie drie kort gelykenisse, vers 45, met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n handelaar wat op soek is na goeie parels. Ons bid nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons staan soos bedelaars voor U troon vanoggend. U wat hoog en heerlik is, vol majesteit en krag, aan U behoort alle dinge, alle skatte in die hemel en op die aarde. Van U is ons diep afhanklik, in alles, Here. Sonder U genade kan ons nie bestaan nie. Wil U ons dan ook in hierdie oggend weer in genade aansien, Vader. Deurgrond elkeen wat na hierdie diens luister se harte en peil ons behoeftes, want U weet beter as ons wat nodig is. As daar van ons is wat moedeloos en wanhopig is, wil U dan troos en weer moed gee. Hulle wat siek is en in pyn en in benoudheid verkeer, wil U uitkoms gee, Here, en genees as dit U wil is. Wil krag gee aan die swakkes om te dra en te verdra wat U ook al in die lewe toelaat en beskik. Maar ons kan ook nie nalaat om U te dank en te loof en te prys nie, Vader, want U is vir ons baie goed. U voed en klee ons. U laat ons in 'n mooi land woon. U gee onverdiend soveel liefde en seëninge. Help ons om ook uitdelers daarvan te wees. Seën alle huwelike met vreugde, alle gesinne met liefde, alle families met U vrede. Dankie dat ons mag weet, dat as ons in die geloof volhard, dat ons ook mekaar vir ewig mag hê. Koester al ons geliefdes en dierbares, al ons kinders en kleinkinders in hierdie dag, beskerm hulle in U almag en in U genade. En gee ons nou 'n seën by U woord, sodat ons kan leef in die lig wat van U afstraal voort. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Net voor die preek sing ons lied 163, is weer 'n ander weergawe van Psalm 42. Ons sing dit twee keer.
So geliefde broers en susters en jong mense, parels was in Israel baie skaars. Nie alleen omdat Israel in die tyd van Jesus van die armste lande in die wêreld was nie, maar ook omdat die Middellandse See wat aan Israel grens nie parels gehad het nie. Die skulpe of dan die oesters waarin parels voorgekom het, het slegs in die Rooie See en in die Persiese Golf en in die Indiese Oseaan voorgekom. En dit was eers toe Alexander die Grote met sy veldtog na die ooste in 300 voor Christus Indië bereik het, dat parels onder die Grieke meer bekend geword het. Daarna, toe die Romeine by die Grieke oorgeneem het, het die bewondering van en die waardering vir parels saam met die Romeinse invloed oor die hele wêreld versprei. So verbaas was die mense van daardie tyd om binne in 'n oester 'n parel te vind, dat hulle dit as 'n wonderwerk van die gode beskou het. 'N Weerlig straal van Zeus het die oester getref, het hulle geglo, en so is die parel dan in die oester gebore. Volgens die Griekse mitologie is die godin van liefde Afrodite dan juist so deur 'n weerlig straal van Zeus uit 'n oester gebore. Dit alles het bygedra tot die legendariese status en enorme waarde wat aan parels gekoester is. Van Kleopatra, wat in 50 voor Christus geleef het, word vertel dat sy parels ter waarde van 150 miljoen rand besit het. En die geskiedskrywer Suetonius vertel dat Julius Caesar by geleentheid 'n parel van 9 miljoen rand aan die moeder van Brutus gegee het. Dit het hom nie baie gehelp nie, want dieselfde Brutus het hom kort daarna vermoor. Baie gou het die woord parel ook 'n figuurlike betekenis gekry. Vir iets wat buitengewoon mooi of rein of dierbaar is. Op een van die grafstene in daardie tyd staan daar: "Hier lê ons pareltjie, ons geliefde seentjie." Die Jode het dan ook die rabbies, dis nou hulle dominees se preke, as het mooi was, 'n stringetjie parels genoem. En vandaar Jesus se uitspraak in Matteus 7 aan die disippels: "Moenie julle parels vir die varke gooi nie." Die waardering vir parels bereik in die Bybel 'n spesiale hoogtepunt in die beskrywing van die Nuwe Jerusalem met sy 12 parelpoorte, waardeur ons eendag juigend sal mag binnegaan. So in so 'n wêreld waar die mense so oor parels gedink het, kom Jesus en sê, daar was 'n parelhandelaar. Daar was 'n koopman wat mooi parels gesoek het. Hierdie man het dus nie self parels uitgeduik of geoes nie, hy was 'n handelaar, hy was 'n parelkenner. Miskien het hy 'n winkel gehad, maar eerder kry ons die indruk dat hy van plek tot plek getrek het, op soek na kosbare parels om te koop en te verkoop. Want ons lees, hy het mooi parels gesoek. So het hy sy bestaan gemaak. Maar dan eendag kry hy 'n parel te sien. En vandat hy daardie parel gesien het, kan hy aan niks anders dink nie. Die parel bekoor hom, die vorm, die glans, die kleur. Hy raak heeltemal verlief op hierdie parel. Hy dink nie aan markkragte of afset of risiko nie. Hy dink aan niks. Hy weet net, hierdie parel moet ek hê. Die ekonome en handelaars onder ons sal sê, dit moet eintlik nooit gebeur nie. Jy moet nie emosioneel betrokke raak by jou handelsware, by jou produkte nie. 'N Skaap met 'n troetelnaampie gaan ons nooit slagpale toe nie. Maar hierdie handelaar gooi versigtigheid oor boord. Hy verkoop alles wat hy het en hy koop daardie parel en nou het hy niks behalwe die parel, al sy eiers in een mandjie. Wat 'n risiko! Maar hy gee nie om nie, want die besit van die parel maak hom bly. Al is hy dan nie 'n goeie of 'n slim handelaar nie, ten minste is hy 'n gelukkige handelaar. En nou sê Jesus, so is die koninkryk van die hemel. En baie mense wat hierdie gelykenis nou vinnig lees, sê,
dat die koninkryk van die hemel dan die parel is. Maar dit lei ons op die verkeerde spoor, want dan sal ons sê, maar ons is die handelaars waardeur die lewe gaan op soek na kosbare en mooie dinge wat ons gelukkig maak, maar as ons dan die koninkryk van God vind, dan het ons dit gevind wat ons werklik gelukkig maak, en dan gee mense alles prys om daar die koninkryk in besit te neem. En so word hierdie gelykenis dikwels gepreek, en die boodskap is nie verkeerd nie, maar dit pas nie by hierdie gelykenis van die parel nie. Want kyk weer mooi na die gelykenis. Word daar gesê dat die koninkryk van die hemel 'n parel is? Nee. En word daar gesê dat ek en jy handelaars is? Weer eens nee. Party mense dink mos hulle is geestelike handelaars en hulle kyk hier en hulle kyk daar na verskillende kerke, maar nooit is hulle tevrede nie. Hulle verbind hulle nie, hulle bly geestelike soekers na die een volmaakte parel. Maar let op, broer en suster, ons gelykenis sê nie dat die koninkryk 'n parel en dat jy 'n handelaar is nie. Dit sê eintlik presies die teenoorgestelde. Daar staan, die koninkryk van die hemel is soos 'n koopman. So wie is die koopman? Die koninkryk van die hemel is die koopman, die handelaar. Die koninkryk van die hemel gaan rond en soek kosbare parels. Maar wie of wat is dan die parels wat gesoek word? Jesus sê dit nie. Maar kom ons oorweeg of ek en jy nie dalk die parels is nie. 'N mens kan groot voorbehoude hê oor so 'n vergelyking. Ons is mos nie in onsself rein en kosbaar en mooi soos parels nie. Die Bybel leer baie duidelik dat die mens na die sondeval sleg en gebroke en onrein is in alle dinge. Dit stry alles teen die goeie rede en gesonde verstand om aan onsself te dink as kosbare parels. En tog, gemeente, hier kan ons soos ons skrifgedeelte sê weer leerlinge word in die koninkryk van God, iets nuuts leer en 'n kosbare skat vir ons geestelike voorraadkamers verkry. Want ons gelykenis leer ons vanoggend van 'n handelaar wat emosioneel betrokke geraak het en hals oor kop alles prys gegee het vir een besondere parel. En is dit nie wat met my en jou gebeur het nie? Sonder dat ons dit enigszins verdien, het ons die koning van die koninkryk bekoor en hy het vir ons, vir my en jou, alles prys gegee. Selfs sy eie lewe, sodat ons syne kan wees. Jesus vertel dus in hierdie eenvoudige gelykenis van die diep en onbegryplike gebeurtenis waardeur God ons liefgekry het. Miskien wil ek hierby net twee opmerkings maak, gemeente. Eerstens, wat maak nou 'n parel so kosbaar? 'N mens kom gou agter dat dit baie met smaak te doen het. Party mense hou van wit parels, ander van swartes of pinkes of geeles, ander hou weer van parels wat perfek rond is, en nog ander soek juist parels wat afwykings het. En so is dit ook met God. Ons kan nie sê waarom God ons gekies het nie. Uit louter genade en volgens die welbehae van sy wil, het God sommiges uitgekies om sy kosbare parels, om sy kinders te wees. Hy het dit om redes gedoen, wat ek en jy nie kan peil nie. Tweedens moet ons 'n gedagte hou, dat elke parel eintlik ook 'n stuk onreinheid bevat. Ja, want hoe word parels dan gevorm? 'N parel ontstaan wanneer 'n klippie of 'n sandkorrel 'n oesterskulp binnendring. En uit selfverdediging bou die oester dan 'n harde laagie rondom hierdie klippie of sandkorrel. En soos die jare aanstap, maak die oester die laagie al dikker en dikker, totdat 'n parel gevorm word. Vir die oester is die parel dus eintlik 'n irritasie, 'n doring in die vlees. En die oester, as dit sou kon dink of redeneer, sal ook nooit kon glo dat iemand bereid sou wees om alles te verkoop net om 'n parel te besit nie. As 'n oester kon praat, sou dit waarskynlik sê, maar soek jy my parel nou, vat dit asseblief, dan is ek daarvan ontslag.
Oesters en mense dink nou eenmaal nie dieselfde nie. En net so is God se gedagtes ver, ver verhewe bo ons gedagtes. Ons kan eenvoudig nie begryp hoekom ons vir God so waardevol is nie. En tog gemeente, is dit die boodskap van hierdie gelykenis. As die Here aan die einde van hierdie drie gelykenisse sê dat ons leerlinge moet word in die koninkryk van die hemel, dan is die kennis wat ons moet opdoen nie net verstands- of boekekennis nie, maar ook hartskennis. En die gelykenis van die parel wil vir ons 'n diep emosionele vaste wete gee. 'N geloofsekerheid dat ek en jy in die koninkryk van die hemel baie, baie kosbaar is. En hoeveel kosbaarhede is daar nie in die hemel? Al die hemelwesens, engele, serafs, gerubs, lewende wesens om God se troon. Hoeveel wonderbaarlike dinge het God nie geskape nie? Pragtig, volmaak en mooi. En tog is dit op ons wat hy sy hart verloor het. Dit is vir ons wat hy sy lewe gegee het, nie vir die engele nie, ook nie vir enige ander skepsel nie. In hierdie wêreld, ja, hier op aarde, word 'n mens se lewe mos nie eintlik gereken nie. Dit word partykeer sonder meer geneem, net vir 'n selfoon of sommer vir niks. Hou in gedagte, liewe broer en suster, en glo dit met jou hele hart, dat jy vir God baie belangrik en kosbaar is. Selfs in die konteks van die hemelse koninkryk met al sy heerlike dinge, is jy God se dierbare skat. En kyk van nou af altyd uit hierdie hoek na jou lewe. Hierdie gelykenis dwing ons om 'n slag deur God se oë na onsself te kyk. En as jy dit vanoggend doen, laat jou lewensuitkyk dan daardeur bepaal word, deur dit wat God van jou dink, en nie deur dit wat mense of die wêreld van jou dink of sê nie. Maar verstaan ook vanoggend dan verder, dat God jou soek. Ek weet jy is nie weg nie of verdwaal nie, en dat jy die Here ken en van die Here weet, maar verstaan dat God nie tevrede sal wees, voor jy heeltemal sy eiendom is nie. Hy soek jou hart, hy soek jou siel, hy soek jou verstand, hy soek al jou kragte, alles die volledige jy. Die Here soek 'n volledige parel, nie 'n halwe een nie. Wees dan van vandag af volledig tot sy beskikking. Is daar 'n groter troos in die heelal as dat jy die skepper van alles se kosbaarste skat is? Wat sal hy dan meer oppas en meer vertroetel en meer versorg as juist dit? Jy moet geen deel van jouself aan iets of iemand anders toevertrou nie, of opoffer nie. Maar broers en susters, verstaan dan ook uit hierdie gelykenis dat daar 'n wagperiode is. So is dit ook met die ander twee gelykenisse wat ons gelees het. Die skat in die land word eers weer toegemaak. Die net word in die see gegooi, maar daar moet gewag word totdat dit vol is. So is dit ook met ons gelykenis vanoggend. Daar is 'n wagperiode. Die ou vertaling stel dit duideliker. Hy gaan eers weer weg en verkoop alles wat hy het. En dis baie moeilike woorde vir ons broer en suster, hierdie en hy gaan eers weer weg. Maar dis die situasie waarin ons nou verkeer. Ons ken die handelaar, ons weet hy is deur ons bekoor, ons weet hy wil ons volledig net vir homself hê en bring in sy volmaakte hemelse ryk om daarvoor sy aangesig te skitter. Maar nou is hy eers nog weer weg. En tog skep moed, liewe broers en susters en jong mense. Die goeie nuus het ons mos al bereik. Hy het alreeds alles gegee, sy eie seun. Hy het reeds die volle prys betaal. Ons is onvervreembaar sy eiendom. Niemand anders kan ons nou meer koop of besit nie. Al wat nog moet gebeur,
is hy moet ons kom haal. Al die ander dinge het klaar gebeur. Hoe naby, hoe ontsettend naby moet daardie dag dan nie wees nie. So, al is ons nog in die winkel van hierdie wêreld, staan daar by ons en by ons lewe 'n bordjie. Verkoop eiendom van die Here, die lewende God. Wat 'n gedagte en wat 'n troos, liewe broer en suster. Leef dan in hierdie week weer soos mense wat seker is dat hulle die eiendom van die Here is. Word vervul met en leef saam met die Heilige Gees. Leef volgens elke voorskrif in sy woord, volgens jou eienaar se wil en sy wens. En laat op die manier die glans van Christenskap uit jou lewe straal, soos die sagte glans van 'n kosbare parel. Dit sal nie net in hierdie wêreld iets moois wees nie, maar dit sal ook uit die hemel bewonder word. En hulle sal sê, kyk daar, is God se kosbare parel. Nie meer te lank nie, dan sal ons hulle gaan haal en wegbring na sy heerlike troon. Amen. Ons dank nou saam. Onse Vader, in 'n paar woorde wat in die Bybel staan, in 'n kort gelykenis, het U vir ons wonderlike troos en sekerheid gebring. Here, in hierdie wêreld kan ons so minderwaardig en verwerp voel, so vertrap en sonder betekenis. Maar met 'n paar woorde, Here, het U ons opgehef bo alle geskape dinge en ons tot U kosbaarste skat verklaar. Hoe wonderlik is dit om dit te hoor, Here. Help ons om dit ook te glo en daarna op te leef deur die genade krag van U Heilige Gees. Help ons dan om presies te leef soos U dit graag wil, Here. En op die manier 'n heerlike glans in hierdie wêreld te laat skitter. Dankie dat ons mag weet dat al ons onreinheid, al ons swakheid, al ons sondes deur Jesus Christus vergewe is en dat al wat U van ons sien, die volmaaktheid wat Hy bereik het. Ons voel op hierdie oomblik, Here, so dankbaar teenoor U en ons wil vra dat U die lof van ons harte sal ontvang. Die blydskap om aan U te behoort is 'n groot heerlikheid. U het ons bevoorreg, Here, sonder dat ons dit enigszins verdien. Hoe verlang ons daarna dat die volheid van die koninkryk mag aanbreek en dat U ons sal kom haal na U troon. Gee ons die geduld om te wag in die wete dat U alles presies op die regte tyd doen, volgens U raad en tot eer van U naam. Al hierdie dinge bid ons in Jesus naam. Amen. Ons sing nou weer en wel Psalm 40, tweede beruiming, vers 3 en 13. Hoe groot U wonders baie meer as wat ons kan vertel, o Heer. Ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here, Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, is en bly met ons almal. Amen. Amen.
Ten slotte, liewe broers en susters, 'n kort liedjie wat Isabella van der Walt vir ons sal sing. Dankie Isabella en 'n mooi dag vir die elkeen toe gebid. Nou. Wag nee, wag. Sing maar. Okay. As hy weer kom, as hy weer kom, kom al hy sy parels, al sy parels, fraaie parels, vir Jesus se kroon. Ja, die kindergesigjes, soos die sterre se liggies, ja, die hemelse parels, vir Jesus se kroon. As hy weer kom, as hy weer kom, kom al hy sy parels, al sy parels, fraaie parels, vir Jesus se kroon. Ja, die kindergesigjes, soos die sterre se liggies, ja, die hemelse parels, vir Jesus se kroon.